Wel, ons praat vandag met 'n nuwerige band. Hulle is van Pretoria af en vertel ons 'n bietjie meer van julle. Okay. Wel, die inspirasie agter die band is ons het maar net gesit en ons het maar gedink, Ja, wat soek ons? Wat soek jy in die lewe? Ek bedoel, wat soek jy in die lewe? Jy soek geld, jy soek fame, jy soek bitches. Jy soek bitches, die ou was, en jy wil fok of polisiekar wees. En ons het besef toe dat jy, as jy fok of polisiekar is, dan kry jy die res. Die geld en die die bitches en die fame en die fame. So ons is fok of polisiekar, ja. Te vinnig, te veel. Ek sal al my beloftes breek as jy my net 'n kans kan gee. Wie sal vir my liefde maak? Wie sal vir my liefde maak? As die somer so lekker is. Is julle bewus dat daar 'n groep Fok of Polisiekar bestaan? Julle weet dit. Ja, die naam bestaan. Ja, die naam bestaan. Okay, kom maar, wat is jou naam? Ja. Mia. Ja. Is jy die enigste Mia? Nee. So as jy as nou 'n ma kind kry, nee, en sy haar kind wil Mia noem, kom iemand: "Ah, nee, daar's al klaar nog." Gaan jy vir 'n ma sê nee, jy kan nie jou kind Mia noem nie? Dis net. Ja, Dis absurd, ek verstaan ek kan nie nie lekker nie. En Ek ek dink 'n groepnaam is dalk anders. Nee. Kyk, ek en Michael kan vir mekaar sê, "Hey bra, ek en jy, ons is awesome." Dit beteken nie awesome is 'n band nie. Ja, so as dit jou beter sal laat voel, dink net aan fok of polisiekar is 'n adjektief. Dis 'n adjektief vir Soos ons is fok of polisiekar. Oh, okay, so wat as jy soos François en jy Wynand, het julle soos karakters ook gekry? Jesus, is jy befok? Nee. Jy kan nie iemand se Wel, julle is- identiteit steel nie. Dis Ons band Ja. is fok of polisiekar. Ja, ek is Michael, hy is Arang. Soos ons is heeltemal ander persone. Nee, jy sien, 'n band bestaan uit mense, jy verstaan. En ons is ander mense. Ek So ons is verstaan nou ander nie band. lekker nie. Kan ek net doodseker maak? Julle noem julleself Fok of Polisiekar, julle musiek is dieselfde of Remco, fok of polisiekar band practice, kom check it out. Dis vir Michael hierso. En die een is die twee, hy drop die vet beats vir ons. Michael, drop hom. 1 2 3 4. Michael. Het gaan nog 'n bietjie stadig, soos julle kan sien, maar ons geniet dit. Ons gaan nou record. Vlog practice. Good job, Michael. Okay, so sê my, julle is nou nie François en Wynand nie. Kom ons sê julle is julle eie. Ja, ons is het julle eie name in die groep wat julle Kyk, ek's Aram van Eden. Michael Staffie. Okay. Ek vat credit vir die bass. Ja. Ek vat credit vir die drum. En die lyriek. Ek vat credit vir die Dis 'n later ding. Vat jy van julle, is dit Fok of Polisiekar se lirieke ook? Ja, Obviously. Ja, Ons is band. fok of polisiekar. Maar hoe wil julle dan credit vat vir die lirieke? Dis net wat ons doen in die band. Ja. Is wat julle doen, julle weet is onwettig of weet julle dit? Kyk, ek het my oom, hy is 'n prokureur. Wel. Kyk, ja, hy is nou nie my oom nie, hy is 'n oom. En hy het eintlik gecheck en Fok of Polisiekar het nooit hulle naam geregistreer nie. So snaaks genoeg, ons het Ons het dit geregistreer. So snaaks genoeg is ons meer fok of polisiekar as wat fok of polisiekar is. Soos hulle naam wil gebruik, gaan hulle by ons byvoorbeeld. Ou en die ouens is bewus van julle groep. Obviously weet hulle van Fok of Polisiekar. Hulle is in Nee, Dit hulle is so moeilik. Yes. Sien hoe kom ons hierdie ding? Okay, ons gaan net aan doen. Ja, ons het net besef dat band practice bietjie eensaam. Dis bietjie boring, man. Ja, bietjie En ons eensaam. kort half 'n frontman. Iemand met half 'n persoon. Ons het iemand in gedagte. Ja, ons het iemand in gedagte gehad. Iemand regtig spesifieks. Dit is, ja, ons self uitprobeer. Dis net moeilik om te drink En te rook en te vloek. En te kots. Gelyktydig en te sing. Ons kort iemand wat al vier gelyk. Die craft gemastered as it were. Yes, hallo François. Yes, Aram van Een, ons is Facebook vriende. Ja, nee. Kyk, ek weet jy kry seker baie oproep. Maar ons het nou 'n band begin, Fuck Off Polisiekar. Ja, nee, ek weet julle het ook so 'n band. Die ding is net, kyk, ons kort 'n lead man, iemand wat so half kan sing, iemand wat so half 'n persoon het. Ons kort dus verkieslik vir jou, of jy dalk in ons band kan wees. Ja, nee, net vir die neersit. Is Johnny miskien daar, of Hunter, of Snakehead? Ja, kyk, want ek het gedink dit sou cool wees as hulle miskien ook in die band kon wees, of in ons band, in Fuck Off Polisiekar. Okay, nee, maar ons kan, ek sal jou later weer bel, ek klink as weer besig is. Okay, mooi bly, groete daar en bel, okay, bye. Okay, ek dink net wat julle doen, voel net nie vir my reg nie. Okay, maar dink hieraan, nee. Ons het al klaar 'n built-in fanbase. Ons het al 'n fliek, ons het al ons het 5 CD's. 5 CD's. Ons het video's, ons het ons het eintlik tans. Ons het tans 'n gig in PE. Even as we speak. Ja. Ons gaan dit nou nie kan maak nie. Ja, ek bedoel, jy kan stry met ons metodes, maar jy kan nie stry met ons resultaat nie. Nou was jy het al van ons gehoor, nee. Nou nie van julle op sigself nie. Het jy al van Fuck Off Polisiekar gehoor? Het jy al van Fuck Off Polisiekar gehoor? Van een van Bellville. Ons weet. Het jy los Bellville? Ek weet nie hoekom dink almal alles wat cool is moet van Bellville afkom nie. Het jy al van Fuck Off Polisiekar gehoor, ja of nee? Ja. Ons weet, dankie. Dankie. Yo, what's up, MK? Kom check uit. Recording studio. Ons is tans besig met ons eerste LP. Ons het gister, as jy met 4 speel sal jy brand gerekord. En ons is nou besig met ons eerste vollengte album, Ligstering. Yes. Ek het klaar gister Ligstering gedoen. 2 CD's, een dag, nice work. Wonder op die rekenaar. Dis sweet. Hoe gaan dit daar? My gemoeilikheid. Ja, ons kan net gou 'n blank disc. Fuck. Dit op met ons kuns maak as ons 'n fucking CD's het. Ek sê. Dude, my sussie het blank CD's. Okay, cool. Hartlik. Van ons grootste influences is natuurlik, ek weet, ons behalwe die groot ouens, weet Led Zeppelin, AC/DC, bietjie Aerosmith, maar Queens of the Stone Age, Radiohead en Fuck Off Polisiekar natuurlik. Veral Fuck Off Polisiekar. Ja, dis dalk een van ons grootste. Groot twee. Ek sou sê meestal meestal hulle. Ek sou sê, kom ons hou dit by Fuck Off Polisiekar. Fuck Off Polisiekar. Vergeet die res eigenlijk. Ek wil nou nie dood sê, maar ons maak het net maklik vir die gehoor. Het jy basies 'n reeds bestaande band gevat, hulle musiek gevat, hulle naam gevat en dit nou oorgekap het? Ek weet nie hoekom jy die hele tyd so hamer op my nie. Asof jy my so wil inkrimineer van iets. Ek bedoel, Michael hierso het 'n ander band begin wat ook bestaan van Kakkertel. Fuck jou, jy het uit King begin. Ja. En julle het albei Fuck Off Polisiekar. Aha, daar sê jy. Daar sê jy. Ons het bietjie take backs. Het dit. Voilà. Good, thank you. Gewoonlik gaan dit ons vinnig. Gewoonlik gaan dit ons vinnig. Hoe hier is ons eerste een? Eerste een. Kyk, ons hele design en whatnot. Het is nog name verkeerd net gekry. Ja, ons gaan nog die name verander hier agter. Daar staan Hunter Kennedy en... Verkeerde, het is nie, hulle is ander mense, het is nie ons nie. Hy analyse net gauw en dan... Hy sê, right, hy skryf nou. Hier begin, hier is die magic. Ja, hier gaan hy. Hier is waar die goed gebeur. Dit is net fantasties as 'n plan soos. Okay, ek dink ons sluit hom af. So, hoekom is julle by hulle gig op oomblik nie? Kyk, ons is studente by Pretoria. Ons kan nie verwag om die hele tyd by Fuck Off Polisiekar se toer te wees nie. Het julle saam met die groep? Ek kan. Is jy ernstig? Nee, fuck jou. Sorry. Is hierdie 'n fucking joke? Tevrede stel nie. Hou jou kop vas, die probleem is net dat ek nie weet wie ek is nie.